"What is the central truth of the Christian faith?" In 1962 besoek Karl Barth die Universiteit van Chicago. Karl Barth was 'n fenomenale intellektuele teoloog, protestantse teoloog, en hy besoek die Universiteit van Chicago en tydens 'n lesing wat volgepak was, die hele auditorium was vol, vra tydens vraesessie, vra 'n student vir hom, "What is the central truth of the Christian faith?" Die studente het vorentoe gesit, hulle notaboekies gereed gehad om te luister wat die leermeester, hierdie intellektuele reus, teologiese reus, sy uitleg gaan wees oor die Christelike geloof. Wat is die sentrale waarheid? Wat is die kernwaarheid van die Christelike geloof? En sonder om te aarzel antwoord Karl Barth: "Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so." Hierdie liedjie het hy op sy moeder skoot geleer en met hierdie eenvoudige refrein verklaar hy die hart van die Christelike geloof. Jesus het my lief. God is liefde. En God se liefde leer ons in Johannes 15 as hy vir oulaas met sy disippels voor sy kruisiging praat, dat soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Hierdie liefde van God omhels my. Dit ontdek my, dit omvou my. Ek kies nie God se liefde nie. God se liefde kies my en dit omarm my, maar dit bemagtig my ook om ander lief te hê wat nie maklik is om lief te hê nie. God se liefde is vir altyd. As jy vandag eensaam is en jy voel alleen en jy voel jy ontvang nie liefde, onthou hierdie waarheid. Jesus het jou lief. God het jou so lief dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En daarom is God se liefde ook vir altyd. God se liefde omhels my, dit bemagtig my en dit is vir altyd. Mag jy in die liefde van die Here gedei. Mag jy daarin vrede vind. As jy bang is, sing dit, "Jesus loves me." As jy dink dis onmoontlik, "Jesus loves me, this I know." As jy dink jy gaan nie hierdie situasie baas raak, "Jesus loves me, this I know." Mag jy in God se liefde floreer.